Scriptura, die Bybel alleen. Vandag gaan ons kyk na wat leer die Bybel oor hierdie sogenaamde protestantse slagspreuk. Mag ons net die Bybel aanvaar as 'n bron van gesag in die Bybel? Is die Bybel die enigste onfeilbare bron waaruit ons bepaalde dinge aflei vir ons lewe, vir ons geloof, wat is reg, wat is verkeerd? Of is daar ander bronne ook wat nie foute maak nie? Want dit is wat die woord onfeilbaar beteken. Baie welkom by nog 'n aflewering van Katholieke Netwerk Suid-Afrika. Sola Scriptura, die skrif alleen. Laasweek het ek geëindig deur vir julle te sê dat in sy diepste wese het Sola Scriptura niks te doen met die Bybel as 'n boek nie. Dit het ook niks te doen met geloof of met werke nie. Sola Scriptura, die Bybel alleen, het ook niks te doen met die geregtigheid van God en presies hoe kom ek in die hemel nie. Nee. Sola Scriptura het ook niks te doen met Christus alleen nie, wat ook een van die sogenaamde slagspreuke van die protestantisme is. Dit het niks daarmee te doen nie. Nee. Sola Scriptura as 'n protestantse slagspreuk, en nou moet julle mooi hoor wat ek sê, Sola Scriptura as 'n protestantse slagspreuk gaan oor die verwerping van gesag. Die verwerping van gesag. Die verwerping van die kerk as die liggaam van Christus. Terselfdertyd is dit die verheffing van die individu tot sy of haar eie paus en konsilie. Sy eie regter. Dit is wat Luther gesê het. Elke Christen is sy of haar eie paus en konsilie. Die Westminster Confession van veral die gereformeerde tradisie en die protestantisme noem Sola Scriptura dat dit gaan daaroor dat elke persoon sy eie regter is. Met ander woorde, terwyl die kerk se gesag verwerp word, die groep se gesag word verwerp, want die kerk as liggaam van Christus is al die lede in koneksie met mekaar, deur die Heilige Gees aan mekaar verbind in die liggaam van Christus in. Dit word verwerp terwille van die individu wat sy eie regter word. Sola Scriptura gaan daaroor ook dan dat die individu nie in sy of haar gewete gebind kan word nie. Niks kan jou bind in jou gewete nie. Dis wat Sola Scriptura sê. Die reg op private beoordeling. Die reg op private beoordeling. Niks kan jou in jou gewete bind nie. Nie konsiliebesluite nie, nie synodebesluite nie, selfs nie eers belydenisse skrifte nie. En dis interessant, dit is waarom die kerkhistorikus, en hy is 'n protestant net terloops, Alistair McGrath, hy sê dat Sola Scriptura, die hele konteks van die Bybel alleen, is seker een van die mees gevaarlikste idees wat daar in die wêreld is. Hy het 'n boek geskrywe, en dit sal goed wees as jy 'n bietjie hierdie boek lees, Christianity's Dangerous Idea. Christianity's Dangerous Idea, Alistair McGrath. Hy is 'n Anglikaan, hy is 'n protestant, en dis belangrik om dit te hoor, want daar is heel wat protestante deesdae wat besef watter foute mense soos Luther, Calvin en Zwingli gemaak het, en dat die sogenaamde protestantse reformatie nie regtig 'n reformatie was nie, maar eintlik 'n innovering was, die uitvind van nuwe idees, nuwe konsepte, soos die individu wat nou sy eie regter, sy eie paus en konsilie kan word. En ons gaan nou terugkom na wat Alistair McGrath hieroor sê. Die ironie dan is, Sola Scriptura, die mense wat dit aanhang in die protestantse wêreld wil graag hê dat Sola Scriptura ook moet beteken dat alles wat ons doen, alles wat ons glo, alles wat ons in die kerk sou sê, wat ons vir mekaar sou sê in terme van wat die Bybel beteken, moet vanuit die Bybel uit self uitkom, daaruit afgelei word. Daarom sê hulle ook die Bybel verklaar homself. Die Bybel lê homself uit. Hy verklaar homself. Ons moet alles wat ons doen uit die Bybel uit aflei, en as Kersfees nou nie afgelei kan word uit die Bybel uit nie daarin voorkom nie, dan mag ons nie Kersfees vier nie, dan mag ons nie Paasfees vier nie, en al daardie dinge wat al deur verskillende protestante tot en met vandag dan ook gesê is, veral die Puriteine wat in Engeland en in talle kolonies in Amerika, die viering van die kerklike jaar met die verskillende feestye in die kerklike jaar verbied het, Kersfees, Paasfees ensovoorts. Sola Scriptura wil hê dat alles afgelei moet word uit die skrif, direk of indirek. As dit nie daar is nie,
dan mag jy dit nie aanhang nie. Nou dis belangrik, want dit is so ironies, dat die konsep van sola scriptura, die Bybel alleen as die enigste onfeilbare bron van gesag en wat reg en verkeerd is, dit kom nie in die Bybel voor nie. Die Bybel self leer dit nie. Dit kan nie eens afgelei word uit die Bybel uit nie. Want die teksverse wat baie keer daarvoor gebruik word, sê glad nie dat die Bybel alleen die enigste bron van waarheid is nie. So, dis baie ironies, en ek het dit eendag vir kollegas gevra in my reis na die Katolieke Kerk toe, maar waar in die Bybel staan dit, dat ons net die Bybel kan gebruik, dat die Bybel alleen die bron van waarheid is, die enigste onfeilbare bron van waarheid, die hoogste gesag, die regter en al daardie dinge. En hulle het geim en gea, sekere ouens het vir my sekere versies probeer gee, soos dat die skrif nuttig is ensovoorts, maar telkens moes ek hulle daarop wys, maar dit beteken nie dat dit die enigste gesagsbron is nie. Totdat daar ewe kordaat iemand my geantwoord het, 'n professor, om vir my te sê, maar dis nie nodig met af te lei nie, dis ons voorveronderstelde idee. Toe sê ek vir hom, maar hoekom sou ons sê dat, hoekom sê ons dan dit is reg en goed om hierdie voorveronderstelde idee te hê van net die Bybel, maar ons kan dit nie begrond op die Bybel self nie, dis baie ironies. Maar dan tegelijkertijd beskuldig ons die Katolieke Kerk en die Ortodokse Kerk daarvan, dat hulle goeders by die Bybel wil voeg in hulle vertrekpunt tot gesag in die kerk. As die Katolieke Kerk sê, Bybel, tradisie en magisterium gesamentlik, dis ons vertrekpunt in ons verwysingsraamwerk, dan word dit afgeskiet omdat daar gesê word, maar ons kry nie die magisterium in die Bybel nie. Ons kry nie die tradisie in die Bybel as sulks nie. Dan wil ons sê, dis nie in die Bybel nie. Maar wanneer ek sê, die Bybel alleen is nie in die Bybel nie, dan maak dit nie saak nie. Dan maak dit nie saak nie. En ek onthou, die persoon het vir my kwaad geword, ander het vir my kwaad geword. Maar dis die probleem van protestantisme. Ons wil graag dingetjies sê, wat ons self nie in die Bybel kan bewys nie, maar dan val ons daarop terug, dat sola scriptura eintlik beteken die reg op private beoordeling. Die reg dat die individu self kan besluit oor sy eie lewe. Daarom, dit gaan nie oor die Bybel nie. Dit gaan nie in protestantisme oorkomstig die Bybel wat nou die enigste onfeilbare bron is nie. Dit gaan oor die individu wat die regter van hom of haar self is. Dis verskriklik ironies. So, vandag kyk ons dan na, wat leer die Bybel? Wat leer die Bybel oor gesag? Oor, het die kerk gesag oor my lewe? Oor, is daar ander bronne wat ook onfeilbaar kan wees, sodat ek kan weet wat is reg en verkeerd, sodat ek kan weet wat is die waarheid vir my lewe, wat God van my vra? Is daar ander onfeilbare bronne? En weer wil ek sê, die woord onfeilbaar beteken bloot eenvoudig net sonder foute. So die vraag is, kan 'n konsilie, kan die kerklike konsilies in die geskiedenis van die kerk, byvoorbeeld die konsilie van Nicea, daardie konsilie wat die kettery van Arius moes hanteer, toe Arius beweer het, dat Christus nie God is nie, ten minste nie volledig nie, dat hy nie God is soos die Vader nie, en allerlei ander ketterye wat ontstaan het, dat Jesus 'n tweede God is, ensovoorts. Toe kom die konsilie van Nicea, en die konsilie van Nicea moet hierdie kettery hanteer. En die konsilie kom tot die konklusie, God is drie-enig, en dat Jesus 100% gelyktydig volledig God en volledig mens is. Is daar die konklusie van die konsilie oor wie Jesus is? Kan ons sê dit is onfeilbaar? Is dit sonder foute? En as protestante eerlik wil wees, en dit was een van die dinge wat my vierkantig tussen my oë geslaan het, is toe ek ontdek dat protestante wil nie dit eers waag om te sê, dat daardie konsilie besluit is onfeilbaar nie, sonder foute nie. Nee, dit moet altyd weer 'n keer getoets kan word aan die Bybel, weer 'n keer, tot ons oulike eksegetiese modelle kan ontdek en uitdink, wat vir my leer dat, wie eintlik het ons verkeerd verstaan, Jesus is toe nou nie regtig God nie, hy is nie regtig dit nie, en dan, hy het nooit gesê dat hy God is nie, en die opstanding in die dood is net 'n metafoor en al sulke goetertjies. So dan dink ons oulike eksegetiese modelle uit, om my eie sienings te pas.
Want die konsilie van Nicea kan nie bindend wees op die gelowiges nie. So ons in protestantisme kan jy nie 100% seker wees dat God drie-enig is nie. En jy kan dalk uit jou bepaalde tent of denominasie dan, as daar iemand kom wat sê, nee, maar ek dink nie God is drie-enig nie, dan kan jy hom nou dalk uitsit uit jou kerk uit jou tent uit, want hy stem nou nie met jou saam nie, maar hy het die reg, op grond van sola scriptura en die reg van private beoordeling, om af te gaan in die straat, en op die ander kantste hoek, gou sy tent op te slaan, en homself ook kwansys kerk te noem, en ook dan in die naam van sola scriptura, te kan sê, so spreek die Here, en ek dink so en so en so, en nie soos die ander ouens nie. En dan vra ons vir die protestante, wie gaan almal hemel toe? Hoe moet ek maak om in die hemel toe kom? Nee, jy moet net glo. Ons moet net lief wees vir die Here, ons moet net glo. En die ou in die ou wat die tent opgeslaan het op die ander kantste hoek, gaan hy hemel toe. Ja, solank hy net glo in Jesus. Maar jy het hom uit jou kerk uitgejaag omdat hy dink Jesus is nie 100% God nie. Ja, en dan loop protestante hulle gewoonlik vas. En dan moet ons nou eers argumenteer en kleitrap ensovoorts. Hoekom? Want protestante hou van die individu as sy eie regter. En dan kry ons hierdie meer Christianity, met liefde en respek teenoor C.S. Lewis, maar dis ook een van die groot gevare daar buite. Die meer Christianity, waar almal nou maar net lekker saam kumbaya om die vuur, terwyl ons gitaar speel en hot chocolate drink, of koffie drink, en nou maar net lief is vir mekaar en lief is vir Jesus. Terwyl niemand en niks my in my gewete kan bind nie. En ek die regter is van my eie leerstellinge, my eie lewe. So ek kom maar ja saam met die groep solank as wat ek lus het. En as ek loop, kan die groep ook nie vir my sê ek is verkeerd nie. Want ek het die reg op private beoordeling. Dis sola scriptura. Maar wat leer die Bybel vir ons? Wat leer die Bybel vir ons? Nou dadelik wil ek begin deur te sê, dat katholieke, ons as katholieke, en ook in die ortodokse kerkwêreld, aanvaar ons dat God is die hoogste gesagsbron. Alle waarheid en alle gesag vloei uit God uit. Onthou die video wat ek gemaak het oor die hiërargie van waarhede. So God is die hoogste gesag. So God is die hoogste gesag. God is die hoogste gesag. Waarheid plus gesag vloei uit God. Dit vloei uit God. Dis belangrik. Dit vloei uit God. Dit is wat ons sê. Dit is wat ons as katholieke sê. So God is altyd die hoogste gesag en alle waarheid vloei uit hom uit. En ek is seker daarvan, as ons eerlik is, dan is daar sekerlik protestante wat hiermee sou kon saamstem en sê, ja, maar ons stem daarmee saam. Maar die vraag is nou, en nou is dit belangrik, die vraag is, hoe manifesteer hierdie gesag en waarheid wat vanuit God uitvloei in praktyk? Hoe manifesteer dit in die kerk? Hoe manifesteer hierdie waarheid en gesag wat vanuit God vloei, hoe word dit sigbaar in die lewe van gelowiges? Dis nou hier waar die verskil inkom. Want protestante wil hê, nee, God se gesag en God se waarheid manifesteer net in hierdie Bybelboek. En dan kry jy hierdie idee, soos wat protestante dikwels maak, asof die Bybel op sulke goue plate uit die hemel uit neergedaal het, of uit so 'n silwer wolk, terwyl die trompette blaas, dan daal die Bybel so uit die hemel uit neer, en dan is daar nou een of ander iemand, die individu, elke individu, ontvang nou 'n Bybel, en kan nou met hierdie Bybel maak wat hy of sy wil. En ek weet, ek verabsoluteer dit nou weer, ek weet ek maak dalk nou daarvan 'n karikatuur, maar ek kan julle waarborg, ek het soveel keer daarmee te doen gekry, dat dit presies is hoe protestante, selfs dominees en pastore, in praktyk met die Bybel maak. Dis presies hoe hulle in praktyk met die Bybel maak. Maar die oomblik as jy daarop wys, dan kom hulle agter, maar hier's nou 'n bietjie van 'n karikatuur. Daarom sê ek weer, ek erken, ek maak nou 'n karikatuur van wat protestante sê, maar liewe genade, ek kan julle beloof, dit kom baie naby aan hierdie karikatuur. Dit kom baie naby aan hoe protestante die Bybel gebruik, want protestante wil hê die Bybel moet die enigste
iets wees waarin God se gesag manifesteer en sigbaar word. So daarom, as dit die enigste ene is, want niks en niemand kan my met gewete bind nie, dan bly die oop vraag, maar hoekom is daar dan nou 100 tente? Want ek dog dan nou, sê Calvin en Luther vir my en ander protestante, dat die Bybel is so glashelder, dat elke individu wat nou op sy goue wolkie hierdie Bybel ontvang, kan hom nou net lees en sal almal presies weet wat bedoel die Bybel. Dis net jammer dan, dat die pastoor hier onder in die straat dink, dis sonde om kinders te doop, en die dominee hier ander kant dink, die Bybel leer, jy mag kinders doop. So, die Bybel is dan dalk nou nie so duidelik nie. En as die Bybel dalk dan nou nie so duidelik is nie, hoe bepaal ons dan wat die Bybel leer? So weer, die vraag is eintlik, hoe manifesteer God se gesag en God se waarhede in praktyk, wanneer ons ook fisies moet bepaal, wat leer God? Wat is waarheid? Wat is reg en wat is verkeerd? So, protestante wil hê dit moet die Bybel wees, want die Bybel is die woord van God. En dikwels hierdie slagspreuk van die protestante skep weer 'n karikatuur van die katolieke kerk, asof ons as katolieke en in die ortodokse kerkwêreld nie dink dat die Bybel die woord van God is nie. En dat ons die Bybel afmaak. Nee. Vir ons, en ek sê dit baie duidelik, vir ons as ortodokse, katolieke mense, gelowiges, is die Bybel die woord van God. Dit is op 'n unieke wyse die woord van God. Dit is die geïnspireerde woord van God. Wat beteken, God het sy gees in die Bybelskrywers ingeblaas, sodat hulle kan skryf onder sy leiding kan skryf, sodat ons dit vandag kan hê. God het die hele proses van die Bybel se wording ook gerig en gereël. En dis belangrik, God het die proses van die Bybel se skryf, sy opskrifstelling, die versameling van tekste, het God gelei. God het die kerk gelei, en daarby gaan ons kom. God het nie die individue alleen gelei nie. God het individue as deel van 'n groep gelei, sodat die kerk as 'n groep, as liggaam van Christus, onder leiding van die Gees, uiteindelik dan tot die konklusie kon kom en 'n besluit kon neem oor hoe lyk die kanon. En dis belangrik. Dis wat ons as katolieke glo. Die Bybel is woord van God. Daarom glo ons ook, God se gesag, God se waarheid word sigbaar deur die Bybel. Dit word, maar nie deur die Bybel alleen nie. As katolieke en ook in die ortodokse kerkwêreld glo ortodokse Christene dat God se gesag ook deur die kerk self sigbaar word. En dis belangrik. Dis baie mooi en goed en reg om te sê die Bybel is die woord van God. Maar wat is die kerk? En dis die ding, protestante definieer kerk anderster. Protestante wil die kerk as 'n groep, as 'n groepsinstelling afmaak as niks. En daaroor het ons al gepraat. Dat ek nie die kerk enigstens eers nodig het nie. Weereens, sola scriptura is daarvoor verantwoordelik. Maar, en ons gaan dit sien in die Bybel self leer vir ons, die kerk is nie maar net 'n menslike instelling nie. Dis 'n instelling deur Christus homself, en die kerk is nie maar net 'n klomp mense bymekaar nie, dit mag ook 'n klomp mense bymekaar wees, maar die kerk is baie meer as dit. Die kerk is die liggaam van Christus. Die kerk is die liggaam van Christus, waardeur God sigbaar sy koninkryk in hierdie wêreld vestig. Daarom glo ons as katolieke, net soos wat ons sê die Bybel is woord van God en daarom gesagvol, net so glo ons dat die kerk het gesag, want sy is die liggaam van Christus en deur Christus ingestel om iets van die koninkryk hier in die wêreld te vergestalt. God werk deur haar. Sy is 'n kanaal van God se genade, van God se optrede, van God se gesag. Dis belangrik. Die kerk is liggaam van Christus, daarom het sy gesag. So, vir ons as katolieke en ook vir die ortodokse Christene is beide die Bybel en die kerk bronne van gesag. En dis belangrik. Weereens, dit kom terug by wat ek al in die verlede gesê het. Die katolieke kerk is nie 'n instelling of is nie 'n kerk waar ons hierdie
verabsolutering van idees kry wat ons dan teenoor mekaar stel asof 'n of nie. Protestante wil graag hê jy moet of die Bybel of die kerk, of die Bybel of die tradisie, of werke of geloof. Katolieke werk nie so nie. Die ortodokse kerk ook nie. Vir ons as katolieke is daar 'n en. Daar hoef nie spanning tussen hierdie twee goed te wees. En as daar spanning sou wees, byvoorbeeld tussen geloof en wetenskap, dan sê ons, wow. Ons kan nie hierdie sogenaamde spanning tot 'n absolute dryf waar ek moet kies tussen die twee nie, want God werk deur al twee. Dis nie asof God net deur die een werk en nie deur die ander nie, dis en. En daarom, weer 'n keer, vir ons is dit Bybel en kerk. Bybel en kerk. En dis nou belangrik. So die Bybel wys God se gesag, inderdaad, want is woord van God, maar die kerk wys ook God se gesag, want dit is liggaam van Christus. Dis liggaam van Christus. Om die waarheid te sê, ek wil dit nou nog verder afbreek, deur te sê, dat wanneer ons oor die kerk self sou praat, wat bedoel ons dan met die gesag van God in die kerk? Dan, so ek gaan nou weer skryf, Bybel en dis belangrik, Bybel en kerk. Maar dan, in die kerk, in die kerk sien ons, Bybel en kerk, die gesag van God manifesteer in die kerk deur die kerk se optrede en besluite. Die kerk se optrede en besluite ook dan in die verlede. Soos byvoorbeeld die konsilie van Nicea, waar die kerk opgetree het teenoor Arius, 'n konsilie saamgeroep het en daar dan tot die konklusie gekom is onder leiding van die Heilige Gees en besluit is en gesê is, God is drie-enig. So dit gaan ook oor besluitneming, optrede, die optrede van die kerk en besluitneming. God se gesag in die kerk word sigbaar deur die kerk se optrede en ook dan besluite. En ons sou dit kon saamvat deur te sê, dit is wat ons dan noem in die Katolieke kerk die tradisie. Die tradisie. God se gesag in die kerk word sigbaar ook in en deur die tradisie. En die tradisie, ek sal volgende keer net fokus op presies wat die tradisie alles is. So as jy nie hoor wat jy vandag wil hoor nie, wag net tot volgende keer, waar ek sekere goeders meer in detail sal bespreek, wanneer ons oor die tradisie praat. Maar die tradisie is vir ons die geloofsbeursie, wat van geslag tot geslag oorgedra word. Van die hand na die hand na die hand, dis wat die woord tradisie ook beteken. Die geloofsbeursie wat van geslag tot geslag oorgedra word. Dis die tradisie. Vir ons is dit 'n werkwoord. Tradisie is nie hierdie dooie iets nie, dis 'n lewendige iets, dis 'n werkwoord. En ek sal vir julle volgende keer vertel hoekom. Maar dan ook, God se gesag word in die kerk sigbaar en manifesteer deur die kerk se leierskap. Want dis die leierskap wat ook betrokke is in die sameroep van die konsilies, die bestudering van die skrif, wat die Bybel gebruik, dit bestudeer, wat die tradisie bestudeer, en wat dan weer 'n keer in sekere situasies besluite moet neem en uitsprake moet maak oor wat is reg en verkeerd. Is abortus reg en verkeerd? Dan is dit die leierskap van die kerk wat naby die tradisie kyk, sodat die kerk in lyn bly met die geloofsbeursie wat ons vandag ontvang het van die vorige geslagte. En is ons optrede ook in lyn met die skrif? Die leierskap is egter vir ons meer, want ons glo dat God self in die kerk wat sy liggaam is, leiers aanstel. Byvoorbeeld, soos in die Ou Testament, profete en priesters, in die Nuwe Testament sien ons apostels, daar's ook profete, lees ons lees van diakens wat aangestel word, ons lees van oudstes wat aangestel word in gemeentes, ons
leer baie duidelik, Paulus wat vir Timoteus sê, dat jy manne moet kies, dat jy hulle die hande moet oplê, dat jy vir hulle moet leer, wat ek vir jou geleer het, en dat hulle dan sekere bepaalde leierskapsposisies moet hê. Leiers wat deur die Gees van God toegerus word, sodat hulle kan leiding neem in die plaaslike parochie, die plaaslike sigbaar wording van die liggaam van Christus, sodat hulle daar leiding kan neem namens Christus en God se gesag kan beoefen. So God se gesag word vir ons sigbaar in die Bybel en in die kerk deur middel van die tradisie en ook die leierskap. En dis belangrik, en ons as Katolieke en ook in die ortodokse kerkwêreld glo ons dat ons kan dit inderdaad op die Bybel baseer. Ons kry dit in die Bybel. Ons kry nie sola scriptura in die Bybel nie, maar dit kry ons definitief in die Bybel. 'n vervlegte gesagstruktuur van nie of nie, maar en. Die Bybel en tradisie, en die magisterium, die leierskapskorps. En ons kan nie dit van mekaar losmaak nie. Dit staan ook nie teenoor mekaar nie. En dis belangrik. Die Bybel staan nie teenoor die tradisie en die tradisie teenoor die Bybel nie en teenoor die leierskap nie. Nee, dis alles in een gevleg. Dis 'n in een gevlegtheid en dis belangrik. Ons sal weer daarna toe terugkom. Maar ons glo inderdaad dat hierdie gesagstruktuur uit die Bybel uit afgelei kan word. Duidelik. Kom ons dink nou byvoorbeeld aan 1 Timoteus 3 vers 14 tot 15 wat ek in die verlede al gelees het. Onthou nou, protestante wil hê dat die Bybel die enigste bron van 'n onfeilbare waarheid moet wees. Dat as ek wil weet wat is waar, dan gaan ek net na die Bybel toe en die individu met sy of haar reg op private beoordeling besluit nou wat is waar, soos wat ek die Bybel lees en verstaan. Interessant, ironies genoeg, dat protestante sal baie maklik sê, ja, maar die Gees van God lei my en het nou vir my gesê, ek moet vir julle hierdie woord bring. Dit kan my so irriteer as hulle kom, dan sê hulle, nee, maar die Heilige Gees het vir my gesê, ek moet nou hierdie woord kom spreek. Ek het 'n woord vir julle van die Heilige Gees af. En dan word dan nou een of ander iets gesê. En gewoonlik in die proses word een of ander Bybelteks verkrag. Maar wanneer ons as Katolieke sê, dis reg, die Heilige Gees lei inderdaad en kan inderdaad die individu lei, maar so ook kan die Heilige Gees die groep lei, sodat die groep by byvoorbeeld die konsilie van Nicea tot die konklusie kan kom dat God is drie-enig. Dan sê ons nee. Dan sê protestante graag, nee. Die Heilige Gees lei nie die groep nie. Dan maak die Heilige Gees lyk my te veel foute. Die Heilige Gees kan nie die groep lei nie, maar hy kan die individu lei. Dis die tipe redenasies wat protestante het. En dis gewoonlik 'n redenasie wat net aanvaar word. Dis maar net deel van die manier van doen. Dis so ons het gedoen het toe ek nog 'n protestantse dominee is. Niemand dink aan dat dit vreemd is nie, totdat jy skielik gekonfronteer word op 'n oggend, soos in my geval, waar jy skielik hierdie versie ontdek, 1 Timoteus 3 vers 14 tot 15, en dan voel dit vir jou asof daar 'n dief in die nag gekom het, en jou protestantse Bybel is nou omgeruil met 'n katolieke Bybel, want jy het nog nooit voorheen hierdie teksvers gesien nie. Want weer eens, die Bybel sê nie, dat die Bybel is alleen die bron van waarheid nie. Onthou nou, waarheid vloei uit God. Waarheid vergestalt nie net in die Bybel nie. Maar interessant, as jy vir die meeste individue sou vra, wat is die fondasie en pilaar van waarheid in jou lewe? Protestante sal gewoonlik dadelik antwoord, die Bybel. Maar die interessante is, die Bybel sê dit nie so nie. Die Bybel self sê nie, dat die Bybel is die pilaar en fondasie van waarheid nie. Ja, dit is ook 'n vergestalting van waarheid, inderdaad, want dit is woord van God. Maar wat sê hierdie woord van God dan nou? As ek nou ook vanmôre vir jou, my liewe protestantse broer of suster, 'n woord kan bring, dan maak ons die Bybel oop by 1 Timoteus 3, vers 14 tot 15. En daar kry ons nie sola scriptura nie, maar daar kry ons die volgende. Hierdie dinge skryf ek vir jou, skryf Paulus nou vir Timoteus. Hierdie dinge skryf ek vir jou in die hoop om binnekort na jou te kom.
Maar as ek vertraag word, moet jy weet hoe jy jou moet gedra in die huishouding van God. So met ander woorde, daar is reëls vir die huishouding van God. Dis nommer 1 belangrik. Daar is reëls. Jy kan nie net doen wat jy wil in die huishouding van God nie, wat alreeds vir ons impliseer, daar is 'n gesag oor die individu. Daar is eintlik nie regtig iets soos die reg op private beoordeling nie, die individu wat nou self kan besluit nie. Hier reeds lees ons van, daar's reëls, jy moet jou gedra. Wie besluit oor hierdie reëls? Protestante wil hê dit moet die individu wees. Elke individu met die Bybel onder die arm onder 'n bloekomboom op die golfbaan, wat gelei word deur die Heilige Gees. Maar dis nie wat die Bybel sê nie. Jy moet weet hoe om jou te gedra in die huishouding van God. Wat is die huishouding van God? Dit is die kerk van die lewende God, en dan word die kerk genoem 'n pilaar en fondament van die waarheid. Die kerk, my liewe broer en suster, is 'n pilaar en fondament van die waarheid. Nie die Bybel alleen nie. Nie die Bybel alleen nie. En as die kerk nou 'n pilaar en fondasie van die waarheid is, watter een van die duisende protestantse denominasies daar buite het nou die waarheid? Waar is God se gesag nou? Wie hoor God nou die beste? Wie het God nou reg gehoor? Die een wat die literse denominasie wat dink dat God tog op 'n sekere manier teenwoordig is onder die tekens van wyn en brood, maar is nou nie transubstansiasie soos by die Katolieke nie, dit is nou konseptuasie, dis bietjie iets anderste. Die Anglikane wat ook dink hy's daar, of die protestante wat dink nee, dis net 'n simbool. Dis net 'n simbool, hy's glad nie daar teenwoordig nie. En as jy dink ek is snaaks, vra dit maar vir protestante. Zwingli en Calvin en Luther het daaroor verskil van die begin af. Soveel so dat Luther nie eers Zwingli se hand wou skud nie. So, wie is reg? Wie het nou die gees van God gehoor? Wie het nou, as elke individu sy eie regter mag wees, wie het nou die waarheid? Want regters, ons vertrou tog die hof, in praktyk om ons te lei in die waarheid. Ons almal het toegang tot die grondwet, maar ek is nie 'n prokureur of 'n advokaat nie, dis hoekom ons hof toe gaan, sodat die grondwet hof ten diepste en ten hoogste en ten laaste vir ons kan sê, wat beteken die wet? Hoe moet ek die wet verstaan? Maar nou kom protestante en sê nee, elke individu kan die Bybel verstaan soos wat hy of sy wil, want elke individu is sy of haar eie paus en konsilie en het die reg op private beoordeling. Maar wie het nou die waarheid? As die Bybel sê, die kerk is 'n pilaar en fondasie van waarheid. Wie het die waarheid? Die kerk wat sê babas mag gedoop word, of die kerk wat sê babas mag nie gedoop word nie? Die kerk wat sê vrouens mag nie in die ampt dien nie, of die kerk wat sê vrouens mag dominees wees? Die kerk wat sê selfde geslagverhoudinge is maar alright en reg? Liefde is maar net liefde, of die kerk wat sê nee, wag 'n bietjie, dit is nie reg nie. So, waar vergestalt God se waarheid nou? Dis die probleem met protestantse sola scriptura. Sola scriptura kan nie 'n antwoord hierop gee nie. Dis waarom protestantisme so verskeurd is. Dis waarom die NG Kerk dan so verskeurd geraak het en die Namibiese sinode uitgeskeur het en nog hoeveel ander gemeentes in ringe wil uitskeer. Want elkeen wil sola scriptura toepas soos wat hy of sy wil en niemand kan mekaar bind in hulle gewetens nie en niemand is seker van wat is waarheid nie. Want dit was vir my skokkend om hoeveel keer te hoor by synodes. Dan staan dominees op of ouderlinge en sê, nee, maar daar is nie iets soos vaste waarheid nie. Jy het jou waarheid en ek het my waarheid. Nou, wat word dan nou van die onfeilbaarheid van die skrif? Wat word dan nou van die onfeilbaarheid van die skrif? Ek dink nie dit was ooit daar in protestantisme nie. Die Bybel leer nie dat die Bybel alleen is die enigste bron van gesag en waarheid nie. 1 Timoteus 3 vers 14 tot 15 sê dit dadelik. Maar dink nou ook aan 2 Petrus 1, die sogenaamde reg op private beoordeling wat protestante natuurlik wil voordruk.
Maar Petrus skryf in sy tweede brief, dan waarsku hy daarteen, en hy sê daar in vers 20, en hy sê, dit moet julle veral besef, dat geen profesie in die skrif berus op 'n eie uitleg nie. Nou, ons kan nou baie praat oor die woord profesie, wat bedoel hy daarmee, ensovoorts. Hy gaan aan deur te sê, want geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie, maar deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees het mense die woorde uitgespreek wat van God afkomstig is. En dan praat hy in die tweede hoofstuk oor valse profete en leraars. So dit wil tog vir ons lyk asof dit gaan oor mense wat die Bybel gebruik op daardie stadium, het die kerk die Ou Testament gehad, die LXX, die Septuaginta, die Griekse vertaling van die Ou Testament, met sy, en dit is belangrik, ons gaan nog daaroor praat, met sy 46 boeke, nie 39 soos protestante graag wil hê nie, maar met sy 46. En mense het dit gebruik en geïnterpreteer, en gesê, so sê die Here. En Petrus waarsku, want daar buitekant is valse profete, net soos vandag, met elkeen sy eie tent, wat homself kan sy kerk noem. Maar dan sê Petrus, pas op, want geen profesie, die uitleg daarvan, lê nie by die individu nie. Nou as dit nie by die individu lê nie, by wie lê dit dan nou? Protestante het nie hierop 'n antwoord nie, want hulle wil nie hê die individu moet gebind word in sy gewete nie. Want elke individu het die reg op private beoordeling. So, protestante trek 'n streep hierdeur, so much for sola scriptura. Wat word nou van sola scriptura in die protestantisme? Dis waarom ek al gesê het, sola scriptura is hierdie verskansheid. Dis 'n oulike idee waardeur ons eintlik sê, sola Pieter, sola Sari, sola Jacobus, sola Rentia, sola wie ook al wat wil sê, sola my eie tent. Die Bybel leer, die individu het nie die reg op private beoordeling nie. Nou, die Bybel leer vir ons egter heeltemal iets anderste. Die Bybel leer vir ons 'n gesagsmodel met 3 pote, en ons gaan nou terugkom hierna toe. En dis nou 'n metafoor wat ek gebruik, 'n gesagsmodel soos 'n stoeltjie met 3 pote. En die eerste ene is die Bybel, en ek wil dit nou hier teken. Ek gaan nou eers weer hier uitvee. Een gesagsmodel, 'n stoeltjie met 3 pote, en verskoon nou maar my sketsie, want daar is die boonste vlak nou van die stoeltjie, en daar is nou die pote, daar is die een poot, daar is die ander poot, en daar is die ander poot. Ekskuus, ek het nou nie regtig volpunte gekry vir my houtwerktekeninge op skool nie, so verskoon nou maar dit. Maar ons as Katolieke en ook in die ortodokse kerkwêreld, alhoewel hulle dit dalk 'n bietjie anders vertolk, glo aan hierdie model van die stoeltjie met sy 3 pote. En dit is belangrik om te snap dat al 3 daar moet wees in verhouding met mekaar. As jy een van die pote wegvat, val die stoeltjie om. Weer 'n keer, dis nie of die een, of die ander een nie, dis en dis belangrik. Die eerste ene is vir ons die Bybel. Dit is vir ons die Bybel. Baie belangrik, want die Bybel is inderdaad nuttig, sê Paulus ook in Timoteus, nuttig vir lering, weerlegging, en om vir mense te sê dat hulle verkeerd is. Ons gebruik die Bybel in die uitoefening van kerklike gesag. So die Bybel is ongelooflik belangrik. Dis die woord van God. Dis die Bybel, daar is hy. Die geïnspireerde woord, en dit is die woord theopneustos, wat in die Grieks uitkom, wat beteken, God blaas in dit in. Die Bybel word nie meganies geïnspireer nie, wat beteken, die mense wat het geskryf het, is nie tikmasjiene gewees nie. Hulle het met hulle eie volle bewussyn, onder leiding van die Heilige Gees, geskrywe in hulle eie gebroke of goeie Grieks. En mens sien dit ook in die briewe. Dis 'n organiese inspirasie. God het geblaas in die persoon in wat geskryf het. So is die Bybel ingeblaas deur God, geïnspireer.
God werk met sy gees, deur sy gees, deur en met die Bybel, die geïnspireerde woord van God. Maar dan is daar ook vir ons die tweede poot, en dit sal ek 'n volgende keer baie meer in detail verduidelik, maar dit is dan vanuit die optrede van die kerk, vanuit die besluitneming van die kerk in die verlede, dit is vir ons die heilige tradisie. Die tradisie, die heilige tradisie. En dis 'n lewendige iets. Dis 'n lewendige iets wat vir ons 'n werkwoord is. Van geslag tot geslag word die geloofsbeursie oorhandig, en ons gaan daaroor praat. Maar dit is 'n geesgeleide proses. Dis iets wat deur die gees gelei word. 'n Geesgeleide proses waarin die oordrag van apostoliese leerstellings plaasvind. 'n Geesgeleide proses, die oordrag van apostoliese leerstellings, byvoorbeeld die geloofsbelijdenis van Nicea. Die oordra van geslag tot geslag dat God drie-enig is. Dat Jesus 100% God en 100% mens gelyktydig is. Die oordra van apostoliese leerstelligheid, die geloofsbeursie. En die geloofsbeursie sluit die Bybel in, maar daarby sal ons kom. So, tradisie. En dan die derde poot. Die derde poot is dan nou die magisterium. Wat is die magisterium? Magisterium. Die magisterium is maar net 'n groot woord wat beteken, dit is ons kerklike owerheid wat bestaan, ons sou kon sê al die diakens, die priesters, die biskoppe, die kardinale, die paus. Maar in 'n baie meer eenvoudige kanoniese uitleg, in terme van ons kerkreg in die katholieke kerk, is die magisterium al die biskoppe, nie elkeen op sy eie nie, al die biskoppe in verhouding, in koneksie met mekaar, as opvolgers van die apostels, onder leiding van die paus, wat in homself die opvolger is van Petrus. So, die magisterium is al die biskoppe in verhouding met mekaar, as opvolgers van die apostels, onder leiding van die paus. So, dis ook nie maar net dat elke biskop kan doen wat hy wil nie. Dis ook nie maar net dat die paus kan maak wat hy wil nie. Dis graag wat protestante sê. Ek het dit verkeerlik gesê. Dat die paus en dat biskoppe ook maar kan maak wat hulle wil. Maar dit is nie waar nie. Die paus kan nie maar net maak wat hy wil nie, want hy's gebind aan die Bybel, aan die tradisie en aan sy mede-biskoppe. Ja, daar is sekere kere waar die paus sogenaamde uitsprake maak, wat bindend is op die hele kerk, ons noem dit ex-cathedra uitsprake, wanneer die paus ex, vanaf, vanuit, cathedra, hierdie dingetjie, 'n katheter, wat eintlik stoel is, vanaf die stoel praat. Watter stoel? So ex-cathedra beteken vanaf die stoel. Dis belangrik. Ex-cathedra, vanaf die stoel. Dit is vanaf die stoel van Petrus, waarop hy sit. Ex-cathedra. Vanaf die stoel. Ek skryf dit nou net kort. Die stoel van Petrus. Dan is daar die uitsprake bindend. Maar die paus maak nie daai uitsprake net sommer so, een môre as hy wakker word, dan voel hy nou so, en dan maak hy die uitspraak nie. Nee, dis in konsultasie, in koneksie, in samehang met al die biskoppe, wat hierdie uitspraak gemaak word. Dis ons magisterium. Dis ons magisterium. Dis die leerowerheid van die kerk. Die leerowerheid van die kerk. Daardie mense, daardie groep mense wat die reg het om die Bybel te interpreteer as 'n groep. Nie die individu nie, die groep. Nou, belangrik. Kyk ons na die Bybel, en nou moet julle mooi hoor, kyk ons na die Bybel, ons kan na die Ou Testament kyk, ons kan na die Nuwe Testament kyk. Ons kry nie 'n prentjie waar elkeen maar die reg het om te maak met die leerstellings van die apostels net wat hulle wil nie. Ons kry nêrens in die Bybel 'n prentjie van individue wat maar net Bybeltekste gryp en interpreteer soos wat hulle wil, en dan slaan hulle elkeen hulle eie tent op, en dan sê hulle, ons is kerk nie. Ons sien dit nie, nêrens kry ons dit nie. Ons sien die hele tyd, daar word daarteen gewaarsku. Wat ons wel sien,
Wat ons wel sien, is dat die individue, die individuele gelowiges, die kerk nodig het. Want die kerk is die liggaam van Christus. 1 Korintiërs 12, die liggaam van Christus, die lede kan nie sê ons het mekaar nie nodig nie. Efesiërs 4, een kerk, een doop, en hy het gegee, sommige as apostels, ander as dit, wat ons ook 'n bepaalde gesagsstruktuur in die kerk dan ook sien. Ons kry nie hierdie protestantse idee van jy en jou Bybel onder 'n bloekomboom op die golfbaan nie. Ons sien dit nêrens in die Bybel nie. Nêrens nie. Protestante sal graag verwys in die verdediging van dat ons die Bybel alleen moet gebruik. Sal hulle graag, daar is nie so vers nie, wat sê die Bybel alleen nie, daar is nie, maar hulle sal veral 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 gebruik. En 2 Timoteus 3 vers 16 tot 17 sê vir ons dat die hele skrif deur God ingegee is, geïnspireer is, en dat dit nuttig is tot lering, vermaning. Dat dit nuttig is, dis wat dit sê. Daar staan nêrens dat dit die enigste bron van waarheid is, dat dit die enigste gesagsbron is nie, en dat dit die enigste iets is wat nuttig is vir die gelowige nie. Ja, die Bybel is nuttig, maar die Bybel leer nie dat die Bybel alleen nuttig is nie. Want anders het Paulus mos nou vergeet wat hy gesê het in 1 Timoteus 3. In 1 Timoteus 3 het hy reeds vir Timoteus gesê, die kerk as die huisgesin van God, die liggaam van Christus, die kerk is 'n pilaar en fondament van waarheid. So, dit kan ons nou nie teenoor hierdie teksvers staan nie, asof hierdie teksvers wil beteken dat die Bybel alleen is nuttig nie. Hier so staan, vers 16 tot 17. Lê jou daarop toe, om jou voor God te stel as iemand wat die toets deurstaan het, as 'n arbeider wat hom nie hoef te skaam nie. Ekskuus, ek lees nou hoofstuk 2, dit moet hoofstuk 3 wees. Elke skrifdeel is deur God geïnspireer en is nuttig vir onderrig, weerlegging, teregwysing en opvoeding om God se wil te gehoorsaam, sodat die mens wat aan God behoort, bekwaam kan wees, ten volle toegerus vir elke goeie werk. Die Bybel is nuttig, maar hierdie teksvers, my liewe protestantse broer en suster, sê nie, die Bybel alleen is nuttig nie. Want as die Bybel alleen sou nuttig wees, ons kry nie in die Nuwe Testamente prentjie van waar die apostels loop en vir mense Bybels uitdeel nie. En ek het nou geen probleem om vir mense Bybels te gee nie. Natuurlik moet ons Bybels versprei. En ons moet vir mense kan Bybels gee. Maar ons kry nie 'n prentjie van waar die apostels en die disippels loop en vir almal maar 'n Bybel in die hand stop en dan vir hulle sê, sien, kom klaar nou maar nie. Bid nou maar net en die Heilige Gees sal vir jou sê wat beteken dit het ek nou net vir jou in jou hand gegee het nie. Nee. Die Bybel alleen is al wat jy nodig het nie. Ons kry nêrens so 'n prentjie nie. Want as hierdie teksvers nou sou beteken dat hier's vir jou 'n Bybel, doen nou maar daarmee wat jy wil, die Bybel alleen is nuttig. Hoekom sê hy dan in die volgende hoofstuk 4 van vers 2 vir Timoteus, om ook aan te hou verkondig, praat. So die verkondiging van Timoteus, sy eie woorde, sy eie preke, is dan ons nou ook nuttig. Hoekom sê hy vir hom, as net die Bybel sou nuttig wees? Want dis wat protestante wil hê, hierdie boonste teksvers in hoofstuk 3 moet beteken. Die Bybel alleen is nuttig. As dit so sou wees, waarom sê hy dan enigstens vir Timoteus ook in hoofstuk 4, gaan preek vir die mense? Dan kan Timoteus maar net vir hom gesê het, nee, hier is vir jou 'n Bybel in die hand. Maar dis nie wat die Nuwe Testament ons leer nie. Veral nie as ons in 1 Timoteus 3 vers 14 tot 15 onthou, dat die kerk is inderdaad ook 'n pilaar en fondament van die waarheid nie. Dit beteken, die kerk is ook dan mos nou nuttig. As die kerk 'n pilaar en fondament van die waarheid is, dan is die kerk mos nou as 'n instelling ook nuttig. En onthou nou, veral as ons in ag neem dat, soos ek aan die begin gesê het, waarheid vanuit God uitvloei. As waarheid dan nou vanuit God uitvloei en die kerk is 'n pilaar en fondament van die waarheid, dan lyk dit mos nou vir ons in die Nuwe Testament asof die waarheid van God deur die kerk vloei.
Wat dan beteken, logies, die kerk moet nuttig wees, nie los van die Bybel as woord van God nie, maar saam met die woord van God, die Bybel. Dis nie Bybel en kerk teenoor mekaar nie, maar gesamentlik het die Bybel en die kerk gesag oor lidmate. Dit beteken ook, as die kerk 'n pilaar en bron van die waarheid is, en waarheid vloei uit God uit, en die Heilige Gees, 1 Korintiërs 12 en Efesiërs 4, die ledemate van die kerk, die liggaam van Christus aan mekaar vasbind, dan sou ons mos nou kon sê, die kerk as liggaam van Christus is ook in haar werk en optrede theopneustos, geïnspireer. Die kerk is ook iets, 'n instelling, liggaam van Christus, waardeur God in hierdie wêreld ook sy gees inblaas, sodat die kerk geïnspireerd optree in hierdie wêreld. Met ander woorde, nie net die Bybel is 'n sigbare vergestalting van die ingeïnspireerde woord van God nie, maar ook die kerk moet logieslik geïnspireer wees deur God, anders kan sy nie 'n pilaar en fondasie van die waarheid wees as waarheid uit God uitvloei nie. So waarheid vloei uit God, nie net deur die Bybel alleen nie, maar ook deur die kerk. En daarom moet die kerk logieslik geïnspireer wees, theopneustos, God blaas in die kerk. Nie die Bybel alleen is geïnspireer nie, ook die kerk. Wat beteken, daar moet dan ook en is waarheid opgesluit in die tradisie van die kerk en die optrede van die magisterium. Anders het jy 'n probleem, en dis juist nou hier wat protestante gaan sê, ja, maar daar is 'n probleem. Anders het jy 'n probleem, want dan is die geloofsbelijdenis van Nicea, is ons nie seker daaroor dat hy waar is nie. Dan is die konsiliebesluite rondom Nicea nie waar nie. En dis presies wat protestante sê. Dit kan jou nie in jou gewete bind nie, want net nou is daar foute gemaak. Maar wie bepaal of daar foute gemaak word? In die Katolieke Kerk sê ons die magisterium saam met die Bybel sal bepaal, want die Heilige Gees lei hulle, protestante sal sê, nee, die individu. Die individu bepaal of die geloofsbelijdenis van Nicea reg is. En as 'n individu nou tot die oortuiging kom deur oulike eksegetiese modelletjies, dan kan ons hom of haar nie in sy haar gewete bind nie, want die reg op private beoordeling. Kan julle sien hoe ondermyn protestantisme eintlik hulle self? Dit het nooit gegaan oor die Bybel nie, dit het altyd in protestantisme nog gegaan oor 'n opstand teenoor gesag. Die kerk kan nie gesag oor my hê nie, ek wil gesag hê oor myself. Wat beteken, ek moet die Bybel alleen interpreteer soos wat ek wil. Maar as Katolieke glo ons, God het die kerk geïnspireer en inspireer die kerk steeds as liggaam van Christus. Die kerk is en ek wil nou met opset die Engelse woord gebruik, 'n embodiment, 'n beliggaamde instelling van die Here. Dis nie hierdie teoretiese ding in ons kop wat protestante het nie. En nou maak ek daarmee wat ek wil nie. Die kerk is 'n fisiese, beliggaamde teenwoordigheid van Christus op aarde. Dis wat die kerk vir ons as Katolieke is. Dis 'n sigbare manifestasie van Christus se liggaam op aarde. Hy die hoof en ons die ledemate aan mekaar verbind as 'n liggaam. En as die kerk liggaam van Christus is, dan kan sy pilaar en fondasie van die waarheid wees, wat beteken, sy word gelei deur die Heilige Gees, die Heilige Gees werk deur haar, dit beteken, God het haar nog altyd getheopneustos, en ek gebruik die Griekse woord, geïnspireer, nie net die Bybel nie. Weer, in sy boek, Alistair McGrath, in sy boek, skryf, die boek se naam is Christianity's Dangerous Idea. Daar erken Alistair McGrath baie duidelik, dat sola scriptura 'n nuwe idee was. Hierdie konsep van die Bybel alleen, was 'n nuwe innovasie, 'n nuwe uitvindsel deur die protestante. En dat dit nog nooit geleer is in die geskiedenis van die kerk. So vir die eerste 1500 jaar, nadat Christus sy kerk tot stand bring, funksioneer die kerk op 'n sekere manier, verstaan die kerk nog altyd op 'n sekere manier, haar optrede, haar funksie, haar rol. En ewe skielik staan Zwingli, Luther en Calvin een môre op en sê, nee,
Vir 1500 jaar het julle nou verkeerd verstaan. Vir die eerste keer lei die Heilige Gees nou vir ons, net jammer, hy sê nie dieselfde ding vir ons 3 nie, maar nietemin, vergeet dit nou, dis nie belangrik nie, vir die eerste keer, sedert die hemelvaart van Christus, het die Heilige Gees nou waarlik deur Luther, Calvin en Zwingli gepraat, en eintlik werk die Here nie deur die kerk nie, ons het eintlik nie die kerk nodig nie, dis jy jou Bybel onder 'n bloekomboom op die golfbaan, die Bybel alleen. En nou vir 1500 jaar voor dit, ons kan alles wat daar gebeur het weggooi, so ons gooi die konsilies weg. Ons hoef nou nie te aanvaar God is drie-enig nie. Ons hoef nie te aanvaar die 73 boeke van die kanon nie. Ons kan ons eie Bybel saamstel, ensovoorts, ensovoorts. In 2 Tessalonisense, 2 vers 15, leer ons egter hoe dat Paulus praat van woorde wat hy op skrif stel, en woorde wat hy mondelings praat. Hy sê daar vir die gemeente, dat hulle moet vashou, en bly staan, hy skrywe, in 2 Tessalonisense 2 vers 15, hy skryf daar, staan vas, broers, en hou vas aan die oorleweringe waarin julle onderrig is, deur woord of 'n brief van ons af. Nou, eerstens, die woord vir oorleweringe wat ons daar kry, dis belangrik, oorleweringe. Protestante wil graag hê, dit moet menslike dingetjies wees. En dan, interessant, van Afrikaanse en selfs Engelse protestantse Bybelvertalings, sal baie keer die Griekse woord wat dieselfde is, paradosis, of paradosis, sal hulle met opset verskillend vertaal, sodat dit hulle pas. Daarom sal ons in die ou Afrikaanse vertaling kry, dat hierdie oorleweringe waarvan hy praat, vertaal word met dit wat ek jou geleer het, of die regte dinge wat ek jou geleer het. Maar hulle sal nie die woord tradisie gebruik nie. Maar die woord paradosis beteken oorleweringe, onderrigtinge, dit beteken tradisie. Dis wat dit is. Oorleweringe, tradisie. Hou vas aan die tradisie. En hoe die tradisie na jou toe gekom? Dit het gekom op skrif, want ek het geskrywe, in die briewe wat ek vir jou geskrywe het, maar ook deur 'n woord wat ek gepraat het. Kan julle sien? Die tradisie, brief, kom ons sê skrif en mondelings. Nie alles is in die skrif nie. Nie alles wat waar en reg is alleen in die skrif nie. Nie alles wat ons moet weet vir ons geloofslewe is in die skrif alleen nie. Mondeling of brief. Mondeling en brief. Nie of nie, en. Paulus self skryf dit. Weer, ek herhaal die teksvers. 2 Tessalonisense 2 vers 15. Staan vas. Hou vas aan die tradisie, is die Griekse woord wat gebruik word. Paradosis. Hou vas aan die tradisie, waarin julle onderrig is. Hoe het die tradisie na jou toe gekom? Waarin julle onderrig is deur 'n woord, mondelings, of 'n brief. Die woord tradisie beteken om van die hand tot die hand tot die hand oor te dra, soos 'n aflosstokkie. In 1 Korintiërs 11 vers 2, 1 Korintiërs 11 vers 2, skryf Paulus ook. Hy sê vir die gemeente, ek prys julle dat julle my in alles onthou en vasthou aan die paradosis, aan die tradisie, soos ek dit aan julle oorgelewer het. Die tradisie wat ek aan julle oorgelewer het, soos wat ek dit ontvang het. Wanneer hy praat oor die Eucharistie, oor die nagmaal, dan sê hy, ek het ontvang, en ek het aan julle oorgelewer. Die geloofsbeheersie wat ontvang word vanaf 'n geslag en oorgedra word na 'n volgende geslag. Ons gaan volgende keer hieroor praat. Maar hy praat oor die tradisie, die tradisie, die tradisie. Jimmy Aiken, een van die katholieke apologete, sê dan baie mooi, dat Paulus nie hier aan die gemeente sê, dat hulle moet vashou aan net dit wat hy geskryf het nie. Belangrik, hy sê nie, hou net vas aan wat ek geskryf het, gaan gryp my briewe, maak dit aan mekaar, stapel dit vas aan mekaar, en hou dit in die kluis, en as jy wil weet wat is reg of verkeerd, gaan lees net daai briewe nie.
Dis nie wat hy sê nie. Wat ek aan julle oorgelewer het. Wat ek aan julle oorgelewer het. Dit wat ek aan julle oorgelewer het. Onthou dit. Dit wat geskryf is en dit wat nie geskryf is nie, maar wel aan julle geleer het. Dis belangrik. Dan ook die konsep van, dis nou wat die tradisie betref. Dan ook die konsep van apostoliese gesag. En ek weet, die video raak dalk lank, ek sal 'n volgende keer ook pertinent hieroor praat, oor die apostoliese gesag. Ons kom nou by die magisterium, belangrike teksvers vir ons as Katolieke, wat protestante ook vir die eerste keer verkeerd begin verstaan het, met die reformatie. En dit is die konsep van Petrus as die rots, en Christus wat sy kerk op hierdie rots bou. En aan Petrus sleutels gee. Matteus 16 vers 18 tot 19, en ek wil dit tog nou lees vinnig. En dit is belangrik dat ons, wanneer ons hierdie Matteus 16 lees, ons dit sal lees teen die agtergrond van Jesaja 22 vers 22, wat ek ook gaan lees. Kom ek lees eers dit, Jesaja. Jesaja 22 vanaf vers 20. God hier is besig om beloftes te maak aan die huis van Juda, aan die koninkryk van Juda. En hy maak beloftes aan die huis van Dawid, dat daar tot in ewigheid 'n koning uit die nageslag van Dawid sal heers op die troon. Hy maak dis die Babyloniese ballingskap. Hy maak die belofte dat ten spyte van die Babyloniese ballingskap, hy die troon van Israel, die troon van Dawid, sal herstel. So hy maak daardie beloftes. Maar dan maak hy 'n volgende belofte. Hy maak 'n volgende belofte nie aan die prins uit die nageslag van Dawid oor troonopvolging nie. Hy maak 'n belofte aan die koning van Juda, sy eerste minister. Hy maak 'n belofte aan die koning, sy eerste minister. Die koning en die eerste minister en die ander ministers. Hy maak 'n belofte aan die koning, maar hier in Jesaja 22 'n belofte aan die eerste minister. Op daardie dag sal ek my diensknegt roep, nie die prins uit die huis van Dawid nie. Nee, ek sal my diensknegt roep, Eljakim seun van Gilkia. Ek sal jou boekleed vir hom aantrek, met jou lyfserp sal ek hom versterk. Jou gesag aan hom oordra. Hy sal 'n vader word vir die inwoners van Jerusalem en vir die huis van Juda. En huis van Juda verwys gewoonlik na die koningshuis. Hoor hierso. Ek sal die sleutels van die huis van Dawid op sy skouers plaas. Hy sal oopmaak en niemand sal toesluit nie. Hy sal toesluit en niemand sal oopmaak nie. Ek sal hom as 'n pen inslaan op 'n stewige plek. Hy sal as 'n roemryke troon geld vir sy familie. Hier is hy besig om te praat met iemand uit die nageslag van Eljakim, en Eljakim het opgetree as die eerste minister in ons terme van die koning van Juda. God praat nie hier van Jesus in 'n toekomsvoorspelling nie. Nee. Hy praat met die eerste minister van die koning van Juda. En die beloftes wat God gemaak het aan die koning van Juda rondom sy troonopvolging en die herstel van die koningshuis van Dawid, dit word bewaarheid in Jesus Christus. Maar hierdie gedeelte van die oopsluit en die toesluit en die sleutels, hoor nou wat sê Jesus vir Petrus, as Jesus die koning is uit die nageslag van Dawid, wat die Dawidshuis herstel, dan sien ons hierdie, wanneer hy in Matteus 16 nou die volgende vir Petrus dan ook sê. Hy sê vir hom, Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die seun van die lewende God. Jesus antwoord hom, gelukkig is jy, Simon Bar-Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou bekend gemaak nie, maar my Vader in die hemele. En ek sê vir jou, jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my kerk bou. Onthou nou die pen gedagte in die Ou Testament, om iets stewig te laat staan. Jy is die rots, ek sal my kerk bou,
En die poorte van Hades, die belofte, die poorte van Hades sal dit nie oorweldig nie. En ek sal vir jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee. Wat jy ook al op die aarde toesluit, sal in die hemele toegesluit wees. En wat jy ook op die aarde vrylaat, sal in die hemel vrygelaat word. Dis die beloftes wat God gemaak het aan iemand uit die nageslag van Eliakim, die eerste minister, wat hier in Petrus vervul word. Dis wat ons as Katolieke glo. Deel van die magisterium. Deel van die magisterium, die eerste minister. Dis waarom ons sou kon sê, Jesus die koning, Petrus is dan die eerste minister. So, al sou protestante kom en sê, nee, die rots is iets anderste, die rots is die geloof, die sleutels. Wat van die sleutels? Die sleutels sê baie duidelik, God gee dit, Christus gee dit vir Petrus. Die sleutels. Ons werk nie maar net as Katolieke met die rots en nou word ons uitgevang en sê, o nee, wag, die rots moet nou eintlik geloof wees nie. Daar's ook sleutels. Daar's ook sleutels. Ook in Matteus 18 vers 17, bietjie verder, daar kry ons die konsep van die kerklike gesag. As individue hulle nie kan gedra nie, moet daar gepraat word met hierdie individue en moet daar teenoor hulle opgetree word. Ons sien verder in die Bybel dan ook 'n gestruktureerde gesagstruktuur. Protestante is so geneig om te sê, nee, ons kry nie 'n kerkmodel in die Nuwe Testament nie. Die Bybel gee nie vir ons 'n model van kerk wees nie. Daar bestaan nie so iets nie. En dit is vir my vreemd. Want wat dan van al hierdie verse wat ek nou gelees het, maar veral dan Handelinge 15. Ek kon dit tog nooit verstaan nie. Handelinge 15, daar ontstaan 'n probleem in die kerk. En die Bybel wys duidelik vir ons dat die kerk is 'n instelling, 'n gestruktureerde gesagsinstelling, wat finale oordeele kan vel, wat bindend is op alle individue, wat inderdaad die individu bind in sy of haar gewete, anders as wat protestante wil hê. Ons sien dit onder andere in Handelinge 15. Die probleem van die Judaizers in Engels, die Judiseërs. Dis mense wat graag wil hê, jy moet eintlik 'n Jood word, anders kan jy nie 'n Christen wees nie. Jy moet nie regtig 'n Christen word, jy moet 'n Jood wees, daarom moet jy besny, daarom moet jy die Joodse eetgewoontes hou en so aan. En jy moet die Sabbatdag vier soos 'n Jood, die Judaizers. Daar ontstaan hierdie probleem. En dit veroorsaak 'n verdeeldheid in die kerk. En anders as wat protestante wil hê, dit is jy en jou Bybel onder 'n bloekom op die golfbaan en elke ou het die reg op private beoordeling en kan nou sy eie tent opslaan, kry ons dit nie. Ons kry die konsilie van Jerusalem. Die apostels roep die gelowiges byeen, die apostels ondersoek die skrifte, die disippels van die Here is daar, die mense wat deur hom aangestel is daar, Petrus is daar wat leiding neem. En dan uiteindelik word daar in Handelinge 15 'n besluit geneem deur die konsilie in Jerusalem en hulle sê, ons en die Heilige Gees, die skrifte word ondersoek, die Bybel, ons, die magisterium en die Heilige Gees. En daar ontstaan nou bepaalde besluite wat bindend is. Petrus verwys na wat met hom gebeur het, toe hy by Cornelius was, en die tentdoek afgesak het met al die kos in wat hy moes eet. Hy vertel dit, iets wat gebeur het in die verlede, wat hy nou gebruik. Dis nie op skrif as sulks gewees nie. Hy vertel dit mondelings vir hulle, 'n stukkie tradisie, 'n stukkie oorlewering van wat hy beleef het. En gesamentlik word daar 'n besluit geneem, ons en die Heilige Gees. So die Heilige Gees werk deur konsiliebesluite. Die Heilige Gees werk deur konsiliebesluite. Die Heilige Gees blaas in en deur die kerk, sodat die besluite van die kerk bindend is. Dis wat Handelinge 15 sê. Scott Hahn noem dit die bloudruk vir kerklike gesag en kerklike regering. Die bloudruk. Hoekom kan die kerk en die Heilige Gees saam besluit? Hoekom kan dit bindend wees? Want die kerk is 'n pilaar en fondament van die waarheid. Hoekom kan die kerk 'n pilaar en fondament van die waarheid wees? Want Christus het beloof, sien ons in Johannes 14,
vers 16 tot 17, dat hy sal die Heilige Gees stuur as 'n pand, die Gees van waarheid, wat by die kerk sal wees en bly. Die Gees van waarheid, wat die kerk sal lei in waarheid, sodat die kerk 'n pilaar en fundament van die waarheid kan wees. Nie net die Bybel nie. Johannes 14 vers 26, die Heilige Gees, Jesus wat sê, die Heilige Gees sal julle alles leer en herinner aan wat Jesus geleer het. Weer 'n keer, 'n onderrigting, die Heilige Gees onderrig en herinner. Die Heilige Gees sal julle onderrig en herinner. 'n lewende tradisie. Dis 'n lewende tradisie onder leiding van die Heilige Gees. Dis wat ons glo. 'n lewende tradisie onder leiding van die Heilige Gees. Johannes 16 vers 13. Die Heilige Gees sal ons in alle waarheid lei. Ons in alle waarheid lei. So hoe weet die individu die Heilige Gees lei hom of haar? Deur dit te toets, nie net aan die Bybel nie, maar deur dit te toets aan wat die groep sê. Want die Heilige Gees lei ook ander Christene. En as ons nou teenoor mekaar begin te praat, jy mag babas doop, jy mag nie babas doop nie. Die Heilige Gees het gesê, liefde is liefde, selfde geslagverhoudinge is reg. Nee, die Heilige Gees het gesê, dit is verkeerd. Waar het die Heilige Gees nou gepraat? Want die Heilige Gees lei nie aan skizofrenie nie. Nee. Jy as individu moet die gevolgtrekkings wat jy maak uit die skrif toets. Nie net aan die Bybel nie, maar ook aan wat die groep sê en nog altyd gesê het. Scott Hahn noem hier dat dit gaan oor 'n gemeenskap, 'n dinamiese proses van gemeenskaplikheid. Gelowiges in gemeenskap met mekaar. 'n kerk van gelowiges wat in gemeenskap staan met mekaar onder leiding van die Heilige Gees en dan interpreteer. Nie los individue wat interpreteer nie, want onthou, Petrus het geskrywe, geen profesie is 'n saak van eie uitleg nie. Die belofte van Jesus, hoekom kan ek die kerk vertrou in haar uitsprake? Hoekom kan ek die kerk wat saamkom onder leiding van die Heilige Gees, die kerk wat saamkom en eerlik die skrif ondersoek, die kerk wat bid, die kerk wat self 'n fundament van waarheid is en 'n pilaar van waarheid is? Hoekom kan ek dit vertrou? Want Jesus het beloof, die poorte van die hel sal dit nie oorwin nie. Trent Hon sê, dat ons kry as ware hier, dat Christus self die verantwoordelikheid vat, om sy kerk se integriteit in stand te hou. En integriteit beteken, dis ook 'n argiteksterm, die integriteit van 'n gebou, beteken is 'n sterk gebou, hy kan nie mekaar val nie, dis 'n goeie sterk gebou, ek kan vertrou, ek kan tot op die boonste verdieping loop van die 12de vloer, sonder om bang te wees, want hy sal nie mekaar val nie, want ek vertrou die mense wat op gebou het, die integriteit van die gebou is goed. Christus neem verantwoordelikheid vir die integriteit van die kerk. Daarom kan ek die kerk as liggaam van Christus in haar uitsprake en in haar gesag vertrou. Is ironies, né? Volgens protestante kan ons dit nie, ons kan nie Christus se beloftes vertrou nie. Ons kan nie Christus vertrou nie. Miskien tot die laaste apostel dood was. Nee, nou is daar chaos, die Heilige Gees is nie daar nie. Ons luister nie mooi nie. Maar vir die eerste keer is Luther hoor nou die Heilige Gees reg. En dis so protestante redeneer. Ek het dit by eie ore hoeveel keer al gehoor, wat mense vir my gesê het, maar jy leef in 'n utopia idee. Onthou nou, ons is sondaars, ons maak almal foute, daarom kan ons nie regtig sê daai kerk is verkeerd en daardie ene is beter en daardie ene is slegter nie. Ons maak almal foute, ons maak almal sondaars en nou is dit so ironies dat as ons almal sondaar is, wil ons nog steeds hê die individu moet die reg hê om self te besluit. Die groep mag nie die individu se gewete bind nie, want die groep kan foute maak, maar blykbaar nie die individu nie. Ons kan nie die groep vertrou nie, want ons vertrou nie God se beloftes nie. Daarom sal protestante redeneer dat al hier by die draai van die eerste 100 na Christus, het die kerk geval. Die kerk het plat geval. Die Heilige Gees was nie sterk genoeg om die integriteit van die kerk te verseker nie. Daarom was Luther nodig. Vir die eerste keer is daar 'n man wat luister vir die Heilige Gees. 1500 jaar lank kon Christus nou nie sy kerk bou en in stand hou nie. Terwyl Jesus self vir ons leer in Matteus 28 vers 19 tot 20, die belofte van Jesus, hy sê, ek is by julle
tot die volëinding van die wêreld. So dis nie net die Heilige Gees as die derde persoon in die goddelike drie-eenheid nie. Dis ook Jesus as die tweede persoon van die goddelike drie-eenheid wat in en by die kerk is, want die kerk is sy liggaam. Dis vir ons so belangrik. Die kerk is tans soos wat, onthou nou, Jesus het 'n stoffelike liggaam gehad hier op aarde. Daardie verheerlikte stoffelike liggaam is in die hemel en die hele skepping word daarin opgetrek, dis theosis. En die kerk hier, en daardie theosis, daardie vergestalting van Christus, daardie inkarnasie van Christus gaan voort. Dis 'n kontinuering wat plaasvind, nie net ook in die Eucharistie nie, maar in die kerk in haarself as die liggaam van Christus. Ons is die stoffelike liggaam van Christus hier op aarde. Ons is die beliggaaming van Christus hier op die aarde. Hy is by ons. Die kerk bring Jesus vir mense. Dis die beloftes van Christus waarby ons staan. En as ons dit nie wil glo nie, ons glo Christus nie self nie. As ons wil maak as protestante maak, beteken Christus se belofte niks. Ons sien nie, en ek begin klaar maak, ons sien nie in die Ou Testament nie, ons sien ook nie in die Nuwe Testament, dat die volk Israel of die kerk ontstaan vanuit boeke nie. As ons nou die hele gedagte het van die Bybel alleen, as ons nou het Bybel alleen, ek gaan dit nou hierso skryf, hier is die Bybel nou, ek teken nou baie lelik, verskoon my, daar is die Bybel, die boek, daar lê hy nou moet ek mooi teken, my vrou sal nou vir my sê, ek teken baie lelik, maar daar is die Bybel nou, God gee 'n Bybel, en hier spring die volk Israel boef uit die Bybel uit, en boef, hier spring die kerk nou uit die Bybel uit nie. Ons sien nie dit nie. Ons sien nie hier sit die Here nou 'n Bybel neer, en dan spring die volk Israel daar uit, en hier spring die kerk uit in die Nuwe Testament nie. Nee, ek weet ek stel dit nou baie cru, maar dis waarop dit neerkom. Die Bybel gaan nie die kerk vooraf nie. Die Bybel gaan nie die volk Israel vooraf nie. Die volk Israel gaan die Ou Testament vooraf. En die kerk gaan die Nuwe Testament vooraf. Christus kom plant nie 'n Bybel nie. Hy kom plant 'n kerk. En vanuit die kerk vloei die Bybel. Vanuit die kerk as die fondasie en 'n pilaar van waarheid vloei die Bybel. Dis eers kerk, dan Bybel. Nie eers Bybel en dan kerk nie. Christus stig nie 'n boek nie, maar hy bring 'n lewende gemeenskap van gelowiges as sy liggaam tot stand, waarbinne hy sy gees plaas. Theopneustos. Christus inspireer nie net die Bybel deur sy gees nie, maar ook die kerk. Daarom dat Sint Irenaeus hy skryf in die 2de eeu, waar die kerk is, daar is die gees van God. En waar die gees van God is, daar is die kerk. En dit alles is genade. 'n driepootstoel, dis wat ons glo die Bybel leer. 'n driepootstoel van Bybel, tradisie, magisterium. Bybel, tradisie en magisterium. Dit beteken vir ons ten laaste, dat individue in die Katolieke Kerk het nie 'n absolute reg op private beoordeling nie. Ons het nie 'n absolute reg op private beoordeling nie. Nee, dis 'n verkeerde protestantse idee. Wat ons het, is 'n omraamde omgewing. Kom ek sê so, dit is so, in die Katolieke Kerk het ons die Benediktynse orde, die Dominikaanse orde, die Fransiskaanse orde, die Jesuïte. Ons het Opus Dei. En ons het verskillende ordes in die Katolieke Kerk. Elkeen met sy of haar eie charisma. 'n eie belewenis van God se genade. 'n eie beklemtoning van God se genade. En ook as hierdie verskillende groepe in die Katolieke Kerk dan die Bybel lees, die Bybel verkondig, is daar unieke klemme. En ons wonder oor sekere goeters. Maar ons weet duidelik waar die grense is. Elke orde kan nie maak wat hy of sy het, of hy of sy wil nie. Wat ons het, is 'n begrensde speelpark. Dis nou 'n metafoor, 'n begrensde speelpark. 'n duidelike, omgrensde speelpark, waarbinne in die gelowiges kan speel. Hierdie grense is die Bybel, die tradisie en die magisterium. Dis die grense.
Hier binne-in kan ons as individue, gelowiges of die ordes, ek hou van die swaai. Of ek hou van die swaaie. Daar is die swaai. Ek swaai rond, ek swaai. Ander ou hou van die rondom talie. 'n ander persoon sê weer, nee, wag 'n bietjie, ek hou van die glyplank. Daar is my glyplank. 'n ander ou hou weer van die klimraam. En ons kan daar oordeneer en ons kan sê, man, die klimraam is lekkerder as die glyplank en die swaai is beter en so aan. Maar ons almal speel in die begrensde park. Ek kan sê ek speel hier, aan een kan sê ek speel daar, die een kan sê ek is 'n Benediktyn, die ander een kan sê ek is 'n Dominikaan, die ander een kan sê ek is 'n Fransiskaan. Maar almal word begrens deur dieselfde grense. Ons kan nie uitgaan nie. Wat protestante gedoen het, is om die grens weg te vat. Dis wat Sola Scriptura gedoen het. Ons vat die grens weg. En wat sê Luther? Kom ons gaan speel in die straat. Ons verwag nie dat die trein ons sal doodry nie. Ons gaan speel in die straat. Zwingli sê, nee, ek gaan op die treinspoor speel. Calvin sê, nee, wag 'n bietjie, ek gaan daar in die woud speel waar die giftige slange rond is. Maar die slange sal my nie byt nie, die trein sal my nie trap nie, die bus sal my nie platry in die straat nie, want ek bind my eie gewete, want die Heilige Gees lei net vir my. Ek het nou die waarheid vir die eerste keer in 1500 jaar. Katolieke het 'n vaste grens. Protestantisme het die grens weggevat. Baie dankie dat julle saam geluister het.